Maar daar wel besluit is om te sê vir JBM byvoorbeeld, JBM, hier's goed wat aangaan by julle jaar op jaar op jaar. Soos die tikkie, jy weet, by Vishuis. Wat al doen jy dit hoe goed, al doen jy die vlagparade hoe nice, dit bly 'n vlagparade. Ons moet dit hersien. En jy kan nie sommige goed hersien, jy moet alles hersien, insluitende die naam. Nou ek self, my eie mening is dat wanneer studente werklik insig het in daai prosesse en werklik deel is daarvan, en jy verander die naam, dan maak dit sin. Dan het dit betekenis. So ek byvoorbeeld sal nie toelaat dat 'n koshuis se naam verander as daar nie 'n deeglike proses was waar die studente verstaan het waaroor gaan waardes nie, al die tradisies van gange en goeders hersien het nie en dan uitkom by die vraag: verander ons 'n koshuis se naam? Jy weet? Maar die oomblik as ek sê nee, ons gaan alles verander maar nie die naam nie, dan is ek oneerlik, ek is oneties en studente verdien beter. Soos ons hier sit, gaan daar geen koshuis se naam verander word. Daar's nie so besluit nie. Maar in JBM is daar nou 'n proses waar ek self by betrokke is. Ek bestuur daai proses direk self. Byvoorbeeld nou hierdie week, elke oggend 6:30 tot 7:00 bied ek klas aan in JBM oor waardes. So my commitment persoonlik as studente dekaan om studente te help om self hulle koshuis tradisies te hersien, is tot op daai vlak.